Goeiemôre julle, Willem Loots hier van RSA Grain Storage Solutions. Ons gaan begin met ons PVC graandamme. Dit is so 'n produk wat homself in die mark nou al bewys het. Daar's verskeie opsies rondom die augers, graandammers en dan 'n kombinasie aanbod vir die boere wat baie lekker werk. Dit is 'n produk wat baie goed geskik is vir boere wat kleiner skaal stroop of as jy net 'n mobiele oplossing soek om bietjie buffer te soek terwyl jy besig is om te stroop. As jy trokke het wat sukkel om by die lande uit te kom met dit wat dit so nat is vanjaar, werk hulle verskriklik lekker of trokke te kan reël op een slag of te kan stroop terwyl jy wag vir trokke, en hulle werk baie baie lekker vir dit. Hoi, en dan as ons van die PVC damme af beweeg, is gewoonlik die volgende stap wat die boere na kyk is om 'n bietjie meer permanente stoorplek te hê. Toe het ons as RSA begin om sinkgraandamme in Suid-Afrika te ontwikkel. Alles wat julle hier agter ons sien, word in Suid-Afrika gebou in ons fabriek. Ons bou hulle plaaslik tot op 300 ton self. Ons het stelsels sodat jy met dieselfde toerusting verskeie van hulle kan volmaak. Ons kan hom pas maak vir wat die toepassing op die plaas is self. En hulle is bitter goed geskik vir die Afrika mark omdat hulle nie verskriklike elektroniese komponente het nie. Ons probeer hom regtig bou vir 'n produk wat robuust is, wat lae onderhoud het en regtig vir jare is om hom te kan hou. Dan, as ons van ons sinkgraandamme af oorbeweeg, dan kom ons nou by die, soos hulle sê, die ding wat almal op die plaas wil hê, is 'n silo. Ons het hande gevat met AJI in hierdie aspek. Regtig 'n goeie kwaliteit produk met wie ons nou al 'n hele paar jaar kom. Regtig 'n produk wat ons weet werk. Ons plaaslike tegnikuste en ons ouens weet al om op hulle produkte te werk. En wat lekker van hierdie is, jy bepaal self aan wie verkoop jy, waar lewer hy. En dit sit regtig bietjie krag terug in die boer se hand met sy graan. Veral met die pryse wat ons sien van jaar bietjie laer is, is dit baie lekker om te kan terughou as dit moontlik vir jou is en self te bepaal wanneer jy gaan lewer van daar af. Van die silo's af het ons vanjaar nou 'n bietjie vir die eerste keer 'n banker wat eintlik vir die manne kom opslaan. Hierdie is natuurlik 'n baie kleiner voorstelling as wat hulle is. Dis 'n platform wat nou al jare gebruik is hierdie koöperasies wat bitter goed werk as jy grootskaalse graan opberg. As jy begin kyk 1000, 2000 ton plus, omdat die toerusting wat gewoonlik saam met dit gaan bietjie duurder is, is dit maar 'n stelsel wat gemik is op hoër kapasiteite. Wat lekker van dit is, baie van die ouens doen nou 'n inkorporerende stelsel waar as jy reeds silo's het om dalk te kyk om bankers by te sit. Dan behou jy die funksionaliteit van jou silo's met jou skoonmakers, jou hantering, toerusting wat saam met dit hardloop, maar dan kan jy ook die voordeel kry van groot kapasiteit stoorspasie. Dis 'n platform wat bitter lekker ook werk op sy eie, al het jy nie silo's wat daar het nie, as jy een of twee tipes graan het wat jy weet 'n redelike hoeveelheid van deurkom, werk hulle bitter goed. As jy eers die toerusting het om dan verder uit te brei, word dit net aansienlik goedkoper elke jaar. Dis veral geskik vir groot industriële kliënte, meules, koöperasies, daai tipe ouens wat regtig 'n groot hoeveelheid graan wil stoor saam met dit. En dan beweeg ons oor na ons waterdamme toe. Ons doen nie net graanopberging by Grain Storage, maar ons doen wateropberging ook. Ons spesialiseer in damme wat ons self rol en buig, so ons kan presies die size en mate sien wat die kliënt voor nodig het. Ons probeer fokus veral op industriële damme en voerdamme wat lekker is. Ons het nou al vir baie van die bosbou kliënte van ons klomp damme gebou, veral brandvegtingdamme en daai tipe goed, maar ons kan enige dam wat die benodigdheid van die plaas is, kan ons by ons produseer en verskaf aan kliënte. En dan is ons by die laaste produk wat ons het, is ons outomatiese skaapvoerstelsels. Dis 'n lyn wat ons ontwikkel het saam met van ons kliënte wat natuurlik gekom het uit die sin van dat ons klaar gewerk het met graanhantering en roumateriaalhantering. Ons doen stelsels van 25 meter en 50 meter gewoonlik wat onder andere 500 of 1000 dammers op slag kan voer. Dis ook al 'n stelsel wat hom oor die jare bewys het en bitter maklik maak om 'n groot hoeveelheid skape te voer sonder om die arbeidprobleem te hê, veral oor naweke en so. Regtig 'n lekker innoverende stelsel. Ons wil graag die manne nooi om kom gesels met ons, kom hoor hoe werk hy, dat ons bietjie sien of dit dalk by julle kan werk op die plaas ook.